Goeiemôre al die mooi mense. Bly wees vanmôre saam met ons in die huis van die Here. Pieter, ek baie bly om jou vanmôre te sien. Ek trek maar al die net sy been. Ons is dankbaar vir elkeen wat vanmôre opgekom het na die huis van die Here toe. Nou voordat ek vanmôre dat iemand vir ons openlik gebed, wil ek regtig net eers vir Renier Vos, hy verjaar die 22ste. Ons wil vir hom sê namens gemeente baie geluk. Mag die Here vir jou baie ryklik seën, mag jy mooi, 'n geseënde en 'n gelukkige nuwe lewensjaar hê. En dan ook vir Tanya die Jager. Ja, ons wil vir haar ook sê baie geluk. Mag die Here ook vir jou op 'n besonderse wyse seën en nog lank vir ons sal spaar, hoor. En ons op die pad kan bly. Ons het net besluit dat ons hierdie jaar elke week se verjaarsdag wat gaan plaasvind, gaan die idee gee, so jy kan weet, Blackie sal nog vir julle die boodskapies uitstuur. Ek wil net sê dat hy toch vra, ek moet vir julle groete sê. Hy is nie hier vanmorgen nie, en voel nog nie so lekker met die narkose en al die goed wat sy gehad het. Met dat voet nie, maar ons vertrou dat het vinnig beter sal gaan. Hy sê, hy glo, dit sal nou beter en beter gaan. En dan Sangie, ons bly, jy is ook terug, jou Blackie, en ek vertrou dat het gaan al beter met jou, en dat jy ook vorentoe net beter en beter sal word. Dat jy een van die dagen kan saam met ons koordans. Amen. En dan wil ek net vra dat jy ook asseblief, ek gaan vir die vrou, ook wanneer ons gaan koortjies sing en gaan aanbid, dat u die geleentheid sal gebruik om dit te doen. Oefen maar so lang. Onthou, ons gaan een dag vir altyd by die Here wees. En dan sal ons moet hom aanbid, nee. Die woord van die Here sê die halleluja klink soos donderslag. So met ander woorde, as jy dit nie hier geleer het, gaan dit maar 'n vervelige besigheid vir jou aan die ander kant wees. So ek wil toch ook vir die vraag, kom ons leer om die Here te aanbid. Ons is 'n Pinksterkerk. Wil jy nog Pinkster wees? Amen. Ja, ons is 'n Pinksterkerk. En ons kan die Here se naam groot maak en vier. Nou gaan ek vra dat Christyn van ons open met gebed, ook al die mense wat siek is, wat nog nie kan wees nie, en die Here sal opdra, maar ook dat hy vir ons sal bid vir hierdie diens, vir die prediking, vir die woord, die lof en die aanbidding, en dat ons sy seën sal afbid op hierdie verrigting. En daarna gaan ons lekker saam sing en die naam van die Here groot maak. Ek wil maar net doen dat Erik is ook nog uitstedig, hy was geopereer, is 'n bietjie nog ongemakkelijk met sy lyf, maar kom ons bid ook vir hom en die Here vir ons sal aanraak en sal versterk. Kom ons staan, dat dit ons sal aanraak. Onze Vader wat in die hemel is, wat is die mens dat hy ontdink, dat hy weinig minder gemaakt het as die engel. Ons Vader is vanoggend hier in die huis van die Here in die land groot te maak. Om te erken, Here, dat die weer van ons, dat elkeen bepaal is, wat sien kan verstaan, dat jy oorweer sê dinge nie. Maar dan kom ons agter dat die woord van die Here sê, hy sal jou nooit verlaat, ek sal jou nooit alleen of alleen laat nie. Here, hierdie diens wil ek aan die opdra, hierdie diens wil ek as 'n lofoffer vir my vrou se genesing, Erik se genesing, elkeen wat siek is se genesing, want deur die wonder van Jesus is ons genees, het daar genesing gekom, deur sy bloed het daar van ons redding gekom. Daarom het ons rede gehoor om te kan jubel, en te kan juig, en te kan weet dat U leef, en in elke omstandigheid, Here, hy sê, ken my en elkeen van jou weer, ek sê jou paai op jou gelyk maak. Vader, ons verstaan baie dinge, verstaan ons nie regtig nie, maar ons weet, Here, in ons diepe wese, in ons innerlik het die Gees van God aangespreek. U is God en U bly God en U kan nie verander nie. En daarom wil ons ook vir die vraag, Here, wees vanoggend met ons. Seën hierdie diens,
Seën die prediker, laat die woord uitgaan, Vader, werklik, ons het U nodig, ons het U nodig in die tyd waarin ons leef, soveel sodat dat ons die besef sal kry dat ons werklik nie sonder U en sonder die krag en sonder die leiding van die Heilige Gees kan voortgaan. Here, seën asseblief die lofsange, wees U met ons in hierdie diens, praat deur die Gees in ons harte, bid dit in Jesus naam. Amen. Ek groet u vanoggend en ek wil vir u vra as u bly om hier te wees vanoggend in die huis van die Here. Ek sien Kobus maak so, Kobus, dis baie warm vanoggend. Maar kom ons vergeet daarvan vanoggend en ons loof en prys net die Here. In 1 Konings 8 vers 61 sê, mag julle met volle oorgawe voor die Here voor die Here ons God leef. Mag julle met volle oorgawe voor die Here ons God leef, met passie en toewyding. So kom ons vanoggend sing hier as geesgenote met passie vanoggend, want elke dag met Jesus is vol en ryk. Hosanna, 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 Oh,
opgestaan met die ongelooflikste pyn in my gesig, so oor my gesig, aan die regterkant, en ek glo, ek weet, my skoonpad altyd gesê, die duiwel sit op die stoepie en dan huil, want hy sê, die kinders van die Here gee al die skuld vir hom, van alles wat verkeerd gaan. Maar ek het net op daai stadium, toe sê ek vir Erik, want in mense gees, jy wil daar wees by hom, maar jy wil hier wees, en in my gees het ek net ervaar dat ek moet net vir die vyand sê, hierdie is nie jou tyd nie. Hierdie is God se tyd, en terwyl ek kerk toe ry, toe bel Samantha my, en toe bid Samantha vir my hier ongelooflike gebed met die telefoon. En ek is so dankbaar teenoor die Here vandag. Dat maak nie saak of ons motor is, en of ons by die huis is, en of ons by die werk is nie. Maar wanneer ons sy naam aanroep, dan hoor hy vir ons. Is dit nie kosbaar nie? En is nie per toeval dat wat ek gevoel het vanoggend weg is nie? Is nie per toeval nie. Nee, want ons dien nie God wat per toeval God is nie. Ons dien 'n God wat groot is. So ons, om met oorgawe te leef, is een van die grootste geestelike vryhede. Wanneer ons drome, ons hart, ons seer, of ons siekte in sy hande lê, beweeg ons selfvertroue na God vertroue. Is dit nie mooi nie?
Ons selfvertroue beweeg na Godsvertroue. Daar waar ons krag lê, daarom sing ons vanoggend met Godsvertroue hierdie oorwinningslied. Is dit nie kosbaar om so die nuwe jaar kan instap met die oorwinningslied en hom net kan loof en prys vir wie hy is nie. Ek sing in die gees, die alma van die allerhoogste wat die liefde
Oh, is my
Wat 'n beter lied om hierdie oomblik op te volg. Om net te sê, dan juig my siel. Ons gaan nog een keer eers sing en dan gaan Michelle oorgaan na dan juig my siel. Jy kan die sitplek neem, maar daar waar jy sit, wil ek vra dat jy net die stemming sal bly en dat jy net so met die gees sal beweeg en soos wat jy net hierdie woorde inneem, soos 'n vloedgolf oor die sand kom en jy net sal sê, dan juig my siel. Hy is hier. Hy is hier.
gesin, nou vir die groot man, net die ding aankry, dan sal het werk nie, hulle my kan hoor. Die bieding dien so ver geniet. Amen. So Paul het nog nie geniet het, ek hoop, die geniet het nou van die preek gaan uitgaan. Amen. Ek gaan nie vanmorgen vir baie lang gedeelte in die Bybel lees, ek wil net een vers met die deel uit Romeine die 12de hoofstuk van vers 1 en daarna weet ek nie, want gaan ek die preek. So, jy moet maar vanmorgen so 'n bietjie geduldig wees. Ek glo dat dit sal kan wees nie, maar ek wil graag vanmorgen met nuwejaarsboodskap aan die voorin vanmorgen, wat die Here dit dan ook op my hart gelê. Die tema van my boodskap is leef met oorgawe in 2026. En lees net saam met my die eerste versie van Romeine 12. Hy sê, ek vermaan julle dan. Ek begin met 'n vermaaning, met ander woorde, hy wil hê dat ons hierdie gedagte ernstig moet opneem. En dan nie sommer net vir enige iemand, en dan noem hy dit broeders, en ek kan nou maar hier byvoeg susters ook, want praat hy met die kerk van die Here Jesus Christus. Hy sê, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Nou geliefdes, ek glo vanmôre as u so 'n bietjie sou navorsing doen, Frik is nog goed daarmee, en hy sal na so verskeidenheid van pastore toe gaan wat herders is van gemeentes, en hy sou vir hulle vra, as jy na so 'n tema sou kyk, wat sou die doel agter dit wees? Om te leef met oorgawe in 2026. En dan glo ek dat hy dan in volle detail vir jou sal vertel dat hy een begeerte en een verlange vir sy gemeente waarvan hy die herder is, om sy gemeente te help om geestelik te groei en geestelik te ontwikkel. Met ander woorde, die doel is agter dit, dat ons in so mate sal groei en ontwikkel, en ek dink dit verlede Sondag al so begin noem, en eintlik in hierdie gemeente is hierdie teksvers nie vir u vreemd nie, want ek herhaal hom verskriklik baie in Efesiërs die 4de hoofstuk praat hy van, totdat ons almal kom tot die volle grootte in Christus Jesus ons Here. Met ander woorde, broers en susters, dat my begeerte as herder van Queenswood gemeente is, dat niemand in hierdie kerk sal sit en wat nie geestelik groei en geestelik ontwikkel nie. En ek wil vanmôre vir julle aanmoedig, broers en susters, as jy nog nie dit beleef en ervaar het nie, dan moet jy gaan ondersoek doen. Waar lê die probleem? Wat is die probleem waarom ek nie geestelik kan groei of geestelik kan ontwikkel nie? Nou, as ek vanmôre na 'n nuwe jaar kyk, dan glo ek vanmôre u sal met my saamstem dat 'n nuwe jaar, broers en susters, bring altyd hoop. Nie waar? Daar's altyd hoop dat dit in hierdie jaar beter sal gaan. Ek as herder van die gemeente, en ek is nou al 32 jaar in die bediening, dan vanmôre vir u sê dat ek het altyd hoop dat dit ergens beter met ons gemeente sal gaan. Nie net finansiëel nie, maar ook op geestelike vlak. Ek en jy moet kom op 'n plek, broer en suster, waarin ons in hierdie gemeente ons bediening in vervulling sal kan bring. Waarin ek dankbaar sal voor wees as almal in hierdie gemeente sal sê, eerstens ek het 'n bediening, ek weet wat om te doen vir die Here, ek weet hoe om dit te doen
en ek is afhanklik van die Here dat hy my sal help, sodat ek my volle potensiaal kan uitleef tot eer van die Here. Nou, as ons nou vanmôre so ding in terme van 'n ander aspek wat ons ook vanmôre vir 'n nuwe jaar kan insien, dan is dit die onsekerheid wat daar is. Nou ek weet vanmôre, broers en susters, ek het dit al in my eie hart ook beleef, jy is onseker, wat gaan hierdie jaar vir ons as gemeente inhou? Hoe gaan dit in my persoonlike lewe gaan? Hoe gaan dit in die gemeente aangaan? Hoe gaan dit in my werksituasie wees? Hoe gaan dit in my bediening wees, of net die bediening waarmee u dalk ook verantwoordelikheid neem? So ons moet vanmôre kan vra, maar wat van as daar probleme is? Weet jy, nou wil ek vanmôre vir u sê, en die Here vra iets baie eenvoudigs van ons. Hy vra nie van my of van jou om al hierdie vrae en al hierdie probleme te identifiseer en te weet wat gaan die uitkoms wees. Al wat die Here van my en van jou vanmôre vra is, het jy 'n volle oorgawe aan die Here gemaak? Want jy sien, broers en susters, God is 'n beheer van my en jou geestelike lewe. En ek en jy het 'n verantwoordelikheid om ons lewe so te leef volgens die woord van die Here. En as ons dit nie doen nie, broers en susters, dan beteken dit, ons kan nie geestelik groei nie, ons kan nie geestelik ontwikkel nie, ons kan nie probleme identifiseer nie. Maar ek wil vanmôre vir sê, dat God soek net vanmôre van my en van jou 'n oorgawe aan hom. En ek is so dankbaar vanmôre vir die Here, as ek vanmôre so ding in terme van, het ek al 'n oorgawe gemaak. Ek wil hê, jy moet 'n bietjie hierdie gedagte, die eie gedagtes vanmôre koester, en net die vraag vanmôre vir u vra, wat doen ek in hierdie gemeente waarby God sy koninkryk bevorder kan? Dis 'n relevante vraag. Dis 'n baie belangrike vraag vir my en vir jou vanmôre, om dit vir die Here te kan vra. Nou baie mense, as ons sou dink aan mense met wie ek al gesels het, en ek dink aan mense wat hulle eie opinies uitgespreek het en vir ons gegee het, en dan kom jy agter waar staan hierdie ou se belange. Maar baie keer dan kom ek agter, as ek so luister na mense, dat baie gelowiges het 'n reserveplan vir God. Nou as jy 'n oorgawe gemaak het, beteken dit dat jy's nie meer in beheer nie, en ek gaan net op die teks gee wat dit bewys. Met ander woorde, jy het 'n besluit geneem en sê, neem die wêreld, maar gee vir my Jesus. En wanneer jy daardie besluit gaan handhaaf en gaan leef in jou geestelike lewe, dan beteken dit, broers en susters, dat wanneer ek 'n oorgawe aan God gemaak het, in die bediening waar hy my gestel het, dan beteken dit dat ek het nie meer 'n sê oor myself. Sê dit maar aan my, ek sien myself op paarde, op en knik en so aan, maar ek moet sê, ja, dis so. Ek het nie meer 'n sê oor myself. Of 'n ander aspek wat mense ook beleef is, dat hulle net 'n gedeeltelike gehoorsaamheid. Here, U kan nou nie van my verwag om aan alles gehoorsaam te wees. Here, ek wil daarom so 'n bietjie nog beheer neem van my eie lewe. En kerk, ek wil vanmôre vir u sê, dis so belangrik vanmôre dat ek en jy ten volle gehoorsaam sal wees aan dit wat God vir ons sê. Dis belangrik. En dis noodsaaklik vir die kerk van die Here Jesus, as ons wil sien hoe dat hy werk in ons midde, as ons wil sien hoe dat die gemeente groei, as ons wil sien wat ons te doen staan
met die koninkryk van God, dat ek en jy ten alle opsigte gehoorsaam moet wees. En dan 'n ander aspek is om in geloof wat sê, Here, U kan alles hê, behalwe dit. Mense hoor wat ek vanmôre wil sê, baie gelowiges wil self iets terughou, want hulle vertrou nie die Here ten volle nie. Hulle is bang dat die Here dalk 'n fout kan maak deur hulle bediening. En ek wil vanmôre vir julle sê dat dis absoluut noodsaaklik en ek en jy moet vanmôre op daardie punt in ons lewe kom waar ons totale lewe aan die Here kan oorgee en vir die Here kan sê, Here, hier is ek. Gebruik my. Nou, daar Sondag ook gesê, as hy 'n donker kan gebruik het, soos in William se geval, kan hy my en jou ook gebruik. Ek en jy lyk dan ver beter as 'n donker. Ja, ons kan iets vir die Here doen. En kerk, ek wil vanmôre vir julle sê dat ek is opgewonde om te sien hoe dat ek en jy in hierdie jaar gaan uitspring en ons gaan betrokke raak in diens van die Here en ons gaan onsself tot beskikking stel van God as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Die Here vra nie vanmôre goed vir my en vir jou wat ons nie kan doen nie. Al wat hy vanmôre van my en vir jou vra, is gee my net jouself. Stel jouself tot beskikking van God. Die Here soek na jouself. Die Here wil hê jy moet die werk doen. Die Here wil hê jy moet beheer neem oor die bediening wat hy vir jou gegee het en jy moet dit gaan uitleef tot eer van die Here. En ek wil vanmôre vir julle sê wat u asseblief moet onthou. Nou onthou jy net dit vanmôre, dan het jy genoeg gehoor. Om 'n volle oorgawe aan die Here te maak, is nie emosie nie. Is nie iets wat jy vir jouself moet verwerk nie. Om 'n volle oorgawe te maak aan die begin van 'n nuwe jaar, is om 'n besluit te neem. Ek neem vanmôre 'n besluit, dit is my gemeente, ek is deel van hierdie gemeente, ek gaan doen wat God vir my sê om te doen, ek gaan nie terugstaan vir enige aanslag wat die vyand my pad langs vooruit voorkom nie, want ek wil vanmôre vir sê, hy sal jou probeer gee. As jy dit nie glo nie, broers, gaan luister maar 'n bietjie waaroor jou gesprekke gaan, wanneer jy hierdie bediening van jou bevraagteken of wonder of waarmee is jy besig. Ek wil vanmôre vir julle sê, God wil jou gebruik. En hy wil jou in hierdie gemeente gebruik. Dis waarom hy jou hier geplaas het. En daarom doen ek 'n beroep op u vanmôre om spontaan te wees, om eerlik met jouself te wees, te sê, Here, hier is ek. Gebruik my tot eer van die Here. Wat beteken dit om in oorgawe te leef? Dit beteken dus, soos ons teksvers ons sê, ek vermaan julle aan broeders en ontferming van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. In ander woorde, dis 3 lede. In ander woorde, in hierdie 3 woordjies, broers, dis dit om te sê dat my liggaam 'n lewende, 'n heilige en aan God 'n welgevallige offer is, beteken dat ek in my totale lewe vir hom neergelê. In ander woorde, ek kan maar net vanmôre dit vat en ek kan daarop uitbrei en ek kan myself daarop toespits om net die beste vir die Here te gee wat in my hart en my lewe is. Dit beteken vanmôre, geliefdes, dat my lewe daagliks aan die Here behoort. Ek kan niks van die Here aftrek. Ek sluit niks uit van my lewe uit vir die Here om my te kan gebruik. Ek stel dit op beskikking van die Here,
sodat ek vir hom kan iets beteken tot eer en verheerliking van sy grote wonderlike naam. Paulus skryf in Galasiërs 2:20, en dis die teks wat ek net van Paul die later genoem. Hy sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Ek wonder baie keer, waarom is daar altyd 'n stryd om 'n volle oorgawe te maak? Gaan praat maar met mense, gaan luister 'n bietjie na jouself, gaan vertel jouself 'n bietjie hoekom jy nie altyd tot beskikking van die Here is, en waarom jy sekere aspekte uit jou lewe van die Here weghou of terughou, waarom jy hom nie doen. Lukas 9:23 sê, as iemand agter my aankom, moet hy homself verloon en sy kruis daagliks opneem en my volg. Hierdie is 'n verantwoordelikheid. Hierdie is maar nie net sommer maar net iets wat in die Bybel aangeteken is. Dit doen 'n beroep op my en jou vanmôre dat ons onsself tot beskikking sal stel as dienswerk van die Here. Ons kan dit alleen doen wanneer ons 'n oorgawe gemaak kan doen. Baie keer wonder ek waarom klein mense seker goed terughou. Dis want omdat hy, ek dink maar so, ek glo dit is so, omdat hy nog wil 'n beheer wees van sy lewe. Dit is nog nie alles oorlaat vir die Here. Ons wil nie alles vir die Here gee nie. Ons vertrou hom dalk nie regtig so dat ons bereid is om vir hom te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Jy weet, as ek nou dink vanmôre aan die toehang, nou, by kleinkindertjies kan jy dan kry, grote kinders is baie keer meer in die deelsaam. Maar as jy vir hom in sy handjie uit om die sweetse, en dan kom ander kinders wat jy sê, vir jy maatjie vir jou ook 'n sweets. Maak jy daai handjie styf, myne. Dis myne. Hy wil dit nie sommer die hand oopmaak. En ek wil vanmôre sê, dis nie baie keer 'n bewys dat ons wil nog van die Here wees. Baie keer merk ek dit ook by mooi kinders van die Here, dat dis my bediening. Niemand vat aan. Niemand gaan my plek neem. En ek wil vanmôre vir u vra, kom ons maak ons hand oop. Kom ons laat toe dat iemand saam met ons bedien. Kom ons laat toe dat iemand ook geestelik gevul word met daardie bediening, waarin jy vashou vanmôre. Dit is ek nou dink aan karakters in die Bybel, en dit ook soos aan Abraham. En as ek gaan lees in Genesis 12 vers 1, dan sê hy, gaan uit jou land, dis die opdrag van die Here van gee, na die land wat ek jou sal wys. In ander woorde, die Here kom en hy sê vir Abraham, gaan uit jou land, gaan weg van die sekuriteit waarin jy is, na 'n land wat ek jou sal wys, met ander woorde, toekomende tyd. Die Here gee nie reeds vir hom 'n uitgewerkte plan om te sê, gaan kyk 'n bietjie daar, is die beloofde land, en jy sal dit beerwe, en dis baie mooi, en baie kosbaar. Hy sê vir hom, gaan uit jou land, en die land wat ek jou sal wys. Nou, wat Abraham gehad het, is ek hier weg, is net die belofte, die waar. En kind van die Here, hoeveel beloftes is in hierdie Bybelboek nie vir jou en vir my gee, vir hierdie nuwe jaar. Ek onthou jare terug ook in 'n gemeente waar ek was, toe die Here van ons daai belofte gegee, dat die toekomstige heerlikheid van daardie plek sal groter wees as wat dit was. En weet jy, ek het met opgewondenheid op die Here gewag, hoe dat hy daardie gemeente gaan sien. Ons altyd so 30 en 40 mense by 'n diens was, oggend en aand,
Maar broer en suster, het daar 'n dag gekom, ons 160 mense na die kerk. 167, oggend en aand. Die pastoor het my opgevolgde dag. Hy het hier van Eloosdal gemeente gekom, by die saam pastoor Pieter, en pastoor Engelbreg. Hy kon dit nie glo nie. Hy sê vir my, broer, soveel mense in die kerk, so klein gemeente. Ek wil vanmorgen sê, as God werk, niemand gaan opneem. Ek en jy moet net bereid wees om ons bediening te doen. Ek en jy moet net bereid wees om ons bedieninge uit te leef tot eer en verheerliking van sy grootheid. Ons kyk na Maria, sy is ook 'n karakter, die moeder van Jesus. Kyk wat sê sy in Lukas 1:8, kyk die diensmaagd van die Here, laat dit met my gaan volgens u woord. Sy het nie gesê ek verstaan dit nie, maar wel, Here, ek vertrou. En dis die geloof wat ek en jy vanmôre in die Queenswood gemeente vanmôre moet inkry in ons hart en ons lewe. Te sê, Here, ek vertrou u. Ek weet nie wat in die jaar vir Queenswood gemeente mag inneem. Ek weet nie wat die Here gaan doen en hoe hy dit gaan doen. Maar ek is nie bekommerd nie, want hy het gesê, die Here se woord sê dat ek sal my kerk bou, nie pastoor Leslie Barnard nie. Ek sal my kerk bou en die koninkryk van die doderyk sal dit oordaan. Aan die woorde, God is 'n beheer. En ek en jy moet vanmôre opgewonde raak oor dit wat die Here vanmôre vir ons wil sê. Ons kyk na die oorgawe in die alledaagse lewe te maak, Johannes 6:20, Spreuke 3:5-6, die volgende: vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig. Anderswoorde wat die Here eintlik vanmôre vir ons in plain Afrikaans sê, kom met kerk, kom ons vertrou die Here. Kom ons plaas ons toekoms vanmôre in sy hand. Kom ons gee alles dat hy beheer sal neem en hy sal vir ons lei in alle waar. As ek 'n oorgawe gemaak vanmôre aan die Here ten volle, dan raak dit vanmôre die besluite wat ek neem. Kom aan mense, jy kan maar saam met my sê, as ek 'n oorgawe aan God gemaak in my verhouding met hom, dan raak dit die besluit. Dit raak ons verhoudings. Verhouding met God, nommer 1, verhouding met ons medemens. Onderling, hier mense in ons gemeente, mense, selfs die Sondag, raak ook ons verhouding, ons wil hê dat dit ontwikkel. Raak ons finansies, raak ons tyd, en baie belangrik, ons roeping van die bediening waarvan God ons geroep het. Kerk, kom ek sê vanmorgen, as jy vanmorgen sit en jy sê vir die pastoor, ek voel as 'n roeping op my lewe, 'n roeping wat ek moet vervul, dan wil ek vanmorgen sê, die groot verantwoordelikheid en die groot skoene om vol te staan, en God wil jou gebruik tot eer en verheerliking van sy wonderlike naam. Nommer 12, en dan nie te lang nie. Wat gebeur wanneer ons in die gemeente met oorgawe gaan leef? Ek moet as huiswerk so 'n bietjie gaan lees 'n bietjie die boek van dat mense uitgegaan het van huis tot huis en die woord van die Here met mekaar gedeel het. En ons sien dan ook sprake baie spesifiek vir ons in daardie gedeelte, Handelinge 2:42-47, waar dit vir ons sê dat ons moet volhard in die lewe. Ander woorde, ons mag nie terugsit. Ons moet nie moeg word. Ons moet nie uitgeput raak nie. Ons moet volhard in die lewe. Ons moet begin om eenparig saam te bid. Ek wil vanmorgen sê, daar is krag in gebed. Daar is krag wanneer ons
as kinders van die Here saamkom, ons vat hande en ons begin die naam van die Here aanbid. Ons moet met mekaar goed kan deel. Baie keer het ek so harde gevoel, ek wil nie deel dit wat ek het met iemand anders doen. Ek wil vanmôre vir aanbied, kom ons deel, en dan baie belangrik, dan moet ons God kan eer. Want hy is beheer. God is die Vader, en hy gee vir ons raad, hy gee vir ons bystand, hy ondersteun ons, en sy regterhand, en hy help ons om so te leer, tot die woord van die Here. Dan is daar 'n gevolg vir hierdie tipe van mense. Hy gaan daagliks by die gemeente voeg, die wat hy het, nie die wat die pastoor het, die wat die evangelisasiespan van die gemeente het. Hy gaan daagliks by die gemeente voeg, die wat die Here het. Oorgawe bring geestelike groei. Ek wil vanmôre vir die sê ding van die Here, as jy 'n volle oorgawe aan die Here gemaak het, dan is die moontlikheid daar, en dat ek en jy geestelik sal kan groei en kan ontwikkel, sodat God ons kan gebruik. Dit bring eensgesindheid. Jy weet hulle sê, 'n koninkryk wat in homself verdeel is, kan nie bestaan, dis vir die volksmond. Ek wil vanmôre vir u sê dat ek en jy moet eensgesind wees. Dis waarom ons ook bid en vra, Here, help ons dat ons lidmate in hierdie gemeente sal inkoop in ons visie ideaal, dat ons 'n volle oorgawe sal maak aan die werk van die Here. En ek voel so tuis in hierdie gemeente, en ek wil vanmôre vra, kind van die Here, en jy moet vanmôre opgewonde raak en spontaan wees oor dit wat ons in hierdie gemeente vir die Here wil doen. En ons beoefen ons daar, beoefen jou die godsaligheid, dis belangrik, en dit is noodzakelijk, en dan die goddelike impak, wat dit in my en my lewe mag behels. Wanneer God gaan ingryp, en gaan werk volgens wat hy dink die beste vir ons is. En ek wil nou afsluit, 3 selfondersoekende vrae, dat ek en jy na aanleiding van die boodskap vanmôre vir my self sal afvra. Here, wat hou ek nog terug? Wat is daar in my geestelike lewe, of in my bediening, of in my lidmaatskap in die gemeente, wat ek terughou? Broers, is net jy wat vir die Here dit kan doen. Is net jy wat met die Here daaroor praat. En as jy vanmôre agterkom dat daar iets wat ek in my geestelike lewe terughou, dan moet ek afstand doen daarvan. En moet vra om sit daaroor te neer en my te kan gee. Die tweede vraag, Here, wat ek gedoen, moet ek u weer vertrou. Kom ek sê vanmôre daar baie mense vandag, mooi kinders van die Here, dat geestelik verloor, omdat hulle nog nie die Here in volle vertrou. Baie pastore lei skade in hulle gemeente, omdat hulle nog nie die Here vertrou. Foute nie by julle nie. Ons kan ook foute maak. Ons is ook mense. Ons kyk ook baie keer en dink, ag, ek weet nie of ek is reg nie. En dan wat gaan my oorgawe vir myself beteken? Mense, my gebed vanmôre, dat as ek 'n volle oorgawe aan die Here gemaak, dan wil ek graag geestelik groei. Ek wil graag dat daar 'n glimlag op die Here se gesig sal verskyn en mooi se goeie getuie die slegte diens maak. Oor weinig is hy getrou en oor veel sal ek nou aanstaan. Kind van die Here, die is werk om te doen. Ek wens jou, is daar werk om te doen. Kom ek sê vir julle nog iets,
vanmôre wat u daar nie van bewus is nie, maar daar is geleentheid vir u om iets vir die Here te doen. Want ons het heerlik om die mense, ek was verbaas, toe moet die daar lees, waar hulle sê dat die gemiddelde gemeente in Amerika het maar net 89 mense. Daar is mega kerke wat hulle adverteer met 2000 en 3000 en 20.000 lidmate, maar die gemiddelde gemeente in Amerika het maar 89 mense. Soveel ons in die gemeente is. Maar moet asseblief nie dat getal in jou afsit. Asseblief. Jeder geloof so baie mense onder. Met my oudste sê, so verstaan. Maar weet jy, ek sê dit altyd en maar baie keer 'n grap daaroor. Die Here tel en weet hoe ernstig is ek en jy vanmôre met betrekking tot ons lidmaatskap vir 'n gemeente, ons lidmaatskap met 'n bediening binne hierdie gemeente. Kom ons werk vir die Here. Hierdie jaar lê nog voor ons, as nou maar 18 dae so halfpad verby is, die 18de dag is so halfpad verby, en dan is daar om te doen. En al wat die Here vanmôre vir ons vra, kom ons staan op, en ons gaan doen die werk van die Here. Kom ons gaan doen die werk van die evangelis. Daar is soveel mense met wie jy kan praat oor die geestelike verhouding met die Here. Hier is iemand met theologische agtergrond. Dan praat jy net so bietjie oor die liefde wat jy het vir die Here. Sal jy vinnig agterkom, vinnig mense vir jou vra. Wat het jy wat ek nie? Kyk vir die Here, miskien het jy tot so ver teruggehou. En vanmôre wil ek jou aanbied. Kom ons staan op. So Here, hier is ek. Gebruik my. Here, hier is ek. Ek wil tot beskikking van God wees. As 'n lewende, heilige en 'n God in welgevallige oor. Ek vra dat vanmôre vir u, ons as jy voel, jy wil saam met my staan, en volgende, en ek wil graag van sy toewydingsgebed. So elkeen vanmôre aan die Here toewy vanmôre. Vir hulle bediening, vir hulle betrokkenheid in die liggaam van Christus. By ons almal lede van een liggaam. Jy kan nie bywerk, jy nie ek en die broer werk nie. Maar ons kan saamwerk, sodat hierdie liggaam op 'n gesonde wyse sal funksioneer. En as jy vanmôre saam wil staan en swerg, doen jou nie, jy doen dit uit eie reg, en eie reg, en jy staan saam met my en sê, Here, hier is ek vanmôre. Ek gaan my beskikbaar stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige. Wie gaan saam wees? Vader, wat 'n groot voorreg is dit vanmôre. Here, om as gemeente voor U te kan staan en te vra, Here, help ons. Here, gebruik ons. Here, kom rus ons toe. Here, sodat ons werklik vanmôre vir die koninkryk van God iets kan doen, wat ook iets kan beteken. Here, ek wil vanmôre bid vir my broers en sussie, dankie dat hulle saam met my staan. En Here, ek staan omdat ek nou die preek maak. Ek staan ook vanmôre in groot afhanklikheid van U. En ek wil dit en vra, Here, en ons in 2026, hierdie gemeente, die werk van die Here sal doen. Daarom vra ek vanmôre, sal elkeen vanmôre met 'n bediening, gebruik elkeen vanmôre, Here, in dienswerk van die Here, en dat elkeen se werk vanmôre gunstig sal wees, tot lof en eer en verheerliking van U naam. Seën hierdie gemeente, Here, dat ons sal gaan van krag tot krag en van oorwinning tot oorwinning. Is ons gebed, ons bidde, in die mooiste naam, die naam van Jesus. En ons sê vir U dank. Amen. Van ons laaste
Here, ons neem kennis, ons neem duidelik notisie vanmôre. En Here, die woord was direk vir ons gegee en dit kom uit U Vader se hart uit. Ek wil bid vanmôre, Here, dat ons sal onderwerp aan U heilige woord. Dit wat ons pastoor vanmôre bedien het, dit is wat U verwagting vir ons is vir hierdie jaar wat voor lê. En Here, ons wil ons diensbaarheid aan U verklaar vanmôre. Ons wil vir U sê, Here, ons wil bruikbaar wees en ons wil 'n instrument wees in die hand van die Here. En elkeen van ons, soos ons staan vanmôre, wil hierdie ou liggaam wil ons stel as 'n lewende, as 'n heilige, as 'n welgevallige offer aan U. Gebruik ons hierdie jaar, Here, en mag dit tot seën en uitbreiding van die koninkryk van God wees. Alles in die mooi naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Baie dankie. Ek wil net Michelle laat Michelle. Sy nog ergens. Sy moet net vir haar baie dankie vir die mooi lied wat sy gesing het. Mag die Here vir jou ryklik seën. En dan wil ek net noem dat ons het nou die volgende Sondag na afloop van die diens het ons kerkraadsvergadering en die susters kom ook byeen. En dan wil ek vra dat u asseblief nou moet dink aan 'n plannetjie. Ek wil graag die 1 Februarie, dis Sondag ook na diens, en ek weet dat ons 'n bringer braaisel, ons van die susters vra, ons 'n lekker slaaitjie of 2, en die ouens 'n pap eet, en dan miskien nou 'n pap verwag, dat ons saam sal kom, en dan dat ons so lekker die middag so 'n bietjie sal kuier as gemeente, en so 'n bietjie lekker, dan ons. Ek gaan vir julle vra in die geloof, ek vra nou maar vir julle nou in die geloof, ek gaan die kerkraad betuig, bring net 'n stukkie vleis saam as jy kan, en as jy nou nie het nie, ek sal leer dat die kerkraad vir ons die wors skenk, en dan sal daar sal vleis wees vir die wat daar nou nie 'n stukkie vleis kan bekostig nie, maar ek weet dit is Januarie, want dit is dan maar al 1 Februarie, so ons kan dan wel weer dink daaraan om 'n stukkie vleis te eet. Maar dan gaan ek byvoorbeeld, ons sal dit hier inbring, ons gaan draai, ons gaan lekker kuier, ons gaan gesels, en dan gaan ons so 'n bietjie luister so onderling ook na insette van die kant af wat ons in die gemeente kan doen en wat ons kan bereik vir die koninkryk van God. Right, hierdie week begin ons Dinsdag die woordskool begin, 9:30, hier so by die kerk, Woensdagoggend 9:00, ons gemeente bid hier, en dan omgee groet nog nie, so ek wil maar net vir julle noem dat dit is die aktiwiteite, en dan volgende Sondag ons gewone erediens, dan ek wil ook net noem dat by die kerkraadsvergadering, broeders van die kerkraad, wil nou dat is dan die steeksopsieners, so nou broedernaam kom, hy kom en hy sal nie tydens die diens wees nie, maar hy sal na afloop van sy diens sal hy net kom, hy kom neer my aansoek waar by die gemeente nog 2 jaar in die gemeente te bly, so die kerkraad moet weet, en dan moet die koring wees vir hierdie aangeleentheid, so asseblief sorg dat hy daar is, om deel te wees van die kerkraadsvergadering. Die Here seën vir u, gee net my geleer om die deur te kom, ons graag vir u handdruk gee, seën vir die Here toe u staan.